van die heelal, hy is almagtig en toch genadig. En niemand ken sy planne nie, hy doen wat hy beloof, hy is heilig, al eer aan hom. Hy is groot, groter as die hemel reik, hy beskuil vir jou en my, onbeperk, hy is soeverein, by hom is niks onmoontlik nie, en nie. Goeienaand weer in Steigerberg Gesinskerk. Ek is so opgewonde saam met julle dat ons hier by die aquarium in Kaapstad kan wees. Ons is dankbaar dat ons toegelaat het. Die is baie reëls en regulasies hier, maar dat ons toegelaat. Ons is baie dankbaar daaroor. As ons miskien in hierdie maand net so 'n bietjie stilstaan by die lewende wesens uit die oseane en die see en die water wat God geskep het. Baie spesiale aandag in die skrif daaroor. Maar een ding van hierdie aquarium wat vir my kosbaar is, is hoe hierdie mense die plek hier oppas. En hoe hulle uitkyk vir elke lewende diertjie hier. Hulle kan vir jou enigiets vertel van wat hulle eet, wat hulle doen. En wetenskaplik het hulle navorsing gedoen. Maar hulle skep 'n omgewing hier waar hierdie diertjies baie veilig kan wees. Ons lees daar in Spreuke 12 vers 10 die volgende. Die regverdige, miskien kinders van God, sorg goed vir sy diere. Dis God se diere en natuurlik ons en ook. Maar die goddelose, sê hy, is wreed. Goddelose is wreed. Ons weet dat God gesê dat ons hom het lief hê en ons moet ons naaste lief hê soos onsself. Maar vriende, daarmee saam in die verhouding wat ons met God het, dat ons sy verantwoordelikheid in hierdie wêreld rondom al die diere wat hy aan ons gestel het, of het nou in die see is, of die land is, in die wêreld is, ons het 'n verantwoordelikheid. Lyk my wanneer die Here in ons hart is, is ook lief vir diere. Miskien is daar jong dametjies hier, ek vir jou sê, as hy ookie vir jou kuier, kyk hoe hanteer hy diere, troeteldiertjies ensovoorts, en as jy weet hoe gaan hy vir jou hanteer, nie dat jy 'n dier is nie, maar het wys oor 'n mooi karakter binne in hom. Wanneer die beeld van God in ons weerspieël word, is daar liefde wat uitgaan ook vir die natuur. Ek weet nie hoe jy miskien voel in die omgewing waar jy bly nie, maar ons het 'n verantwoordelikheid, ons getuienis gaan uit in die manier ons omgee vir alles wat die Here vir ons gee, vir al vir diere. Weet jy, hanteer jy hond of jou kat nie? Miskien raak ek nou 'n bietjie in hierdie antwoord, ek nou 'n bietjie anders, maar jy weet, dis ook ons verantwoordelikheid. Ons is mense in hierdie wêreld, en God hou van ons dop, hoe ons die natuur hanteer. Wees mooi, goed vir die troeteldiere, hy vat hulle na veearts toe gereeld, geef hulle goeie kos, sodat hulle warm is in die winter. Hierdie mense stel vir ons 'n voorbeeld. My vriende, God stel vir ons 'n voorbeeld, hoe hy vir ons versorg. En daarom is nie net mekaar nie, maar ook die natuur versorg wat rondom hom is. So miskien is dit baie naturalisties, miskien in hierdie aand as ek so met julle praat oor die Bybel, maar ons kan nie die natuur losmaak van die woord van God nie. Ons het 'n verantwoordelikheid en 'n baie spesiale getuienis uit daar. Kom ons bid net saam. Here, in hierdie aand wil ons baie spesiaal bid en mense, man en vrou en organisasies in die opdra wat in hierdie wêreld uitkyk na die vir die natuur. Dat ons as die kinders, Here, ook in ons gemeente en deel van die koninkryk ook bewus sal wees van die verantwoordelikheid wat ons oor die natuur het. Seën asseblief die mense, seën die mense by die aquarium. Maar Here, seën ook ons mense in die gemeente wat troeteldiere by hulle huis het. Dat hulle mooi sal kyk na die diertjies wat hulle gegee het en dat ons ook daarin sin sien die weerspieëling van die manier hoe jy na ons sal kyk. Jy versorg ons, is deel van die natuur, het jy ons die kroon van die skepping gemaakt. En hy sorg elke dag vir ons. En ons is so dankbaar daaroor. Amen. Die Here seën vir u in die nadenke van hoe God vir ons sorg. Kyk na die alles wat die Here rondom jou gegee het en 'n verantwoordelikheid in jou hand kom lê het. Pas dit op. Ons verheerlik God daarin, maar daar's ook 'n mooi getuienis. 'N Kind van God se diertjies wat hy oppas, is nie honger nie, hulle is nie siek nie. Ons versorg hulle. En dis 'n mooi getuienis. Die Bybel sê die goddelose is wreed. Ons is nie wreed nie, want ons het die liefde van die Here in ons harte. Totsiens, tot ons volgende keer mekaar weer sien. Hierdie was nou 2 van 5.
Volgende keer gaan kyk na nummer 3. Wees veilig, dat ons mekaar weer sien, soos die Here wil. Tot ziens, tot ziens. Hy is almagtig en toch genadig. Niemand ken sy planne nie. Hy doen